Goeiemôre gemeenskap van gelowiges. Is so lekker om vanoggend weer saam met julle te kuier in God se teenwoordigheid. En kom ons luister ook na God se opdrag, maar ook sy belofte. Daarom Matteus 28 vanaf vers 18. Jesus kom toe nader en sê vir hulle: "Aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het." En dan die wonderlike belofte wat God vir elkeen van ons gee vanoggend. En onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. Kom ons bid saam. Here God, baie dankie dat ons ook so vanoggend in u woord kan lees. Dankie dat ons saam in u teenwoordigheid kan wees, Here, alles ons elkeen in ons eie huis. Here God, mag u ook vanoggend so Heilige Gees ook hierdie erediens lei. Alles het op 'n nuwe manier, Here, maar ons is ook besig om het gewoon te raak. Heilige Gees, mag U ons lei, mag U ons inspireer, mag U ons leer, Here, mag U ons vorm. Heilige Gees, mag U ook vanoggend vir ons kom seën met 'n nuwe perspektief oor die res van die jaar wat op ons wag. O Here God, mag ons bo alles sommer net vanoggend stil raak na 'n week wat klomp goed gebeur het. Heilige Gees, mag ons stil raak, mag ons in aanbidding gaan. Here God, mag ons fokus op U wees, die middelpunt van ons bestaan. Ons bid dit in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Ons teksgedeelte vir oggend kom uit Matteus 25 uit, die gelykenis van die muntstukke. Maar voordat ons in die woord van God gaan lees, wil ek eers by julle hoor, wat is jou perspektief van 2020? Wat is jou perspektief, wat is jou belewenis, wat is die goed wat al alles gebeur het en wat is jou verwagting van die res van die jaar? Ons is baie vindingryk en ons is nogal kreatief op Facebook en ons sê 'n klomp goed, dalk op 'n grappender manier, maar toch verklap het iets van wat in ons harte aangaan. Oor hoe ek en jy voel oor die res van hierdie jaar en oor dit wat verby is. Ons sal goed lees soos: "Maar ek het nie 'n kalender nodig nie. Ek het glad nie 'n kalender nodig vir 2020 nie, want 2020 tel nie. Die jaar tel nie. Kan ek asseblief 'n nuwe weergawe kry, want hierdie weergawe werk nie." Party van ons sal sê, ek gaan hiberneer. As ek kon, sou ek wou gaan hiberneer en iemand moet my net wakker maak as dit beter gaan. Ek gaan hiberneer tot 2021. In Engels sal ons sê, game over, start over. Party van ons voel of ons 'n verskriklike diep gat wil grou, sodat ons 2020 daarin kan begrawe. Maar wat sê al hierdie goed vir ons wat ons lees en wat ons self op Facebook sit, dat ons eintlik, ek en jy, is partykeer verskriklik onseker. Ons is in onsekere tye en dit maak ons bang. Dat ons dalk bang raak vir hierdie virus wat al hoe nader kom, COVID-19. Dit kom nou naby aan ons, aan die begin was dit daar ver, maar nou hoor ons van mense wat ons ken, wat gereeld positief getoets word vir hierdie virus. En party van die mense wat ons ken en van hoor, word ernstig siek. Party mense wys absoluut geen simptome nie. Maar dit dra by tot 'n groter onsekerheid in my eie menswees, want wat gaan hierdie virus met my liggaam maak? Hoe gaan my liggaam reageer? Gaan daar simptome wees of gaan ek ernstig siek raak of gaan daar niks gebeur nie? En dit dra by tot net nog meer onsekerheid. Dalk beleef ek en jy in hierdie jaar, in hierdie vreemde jaar, dat alles wat ons ken besig is om te verdwyn. Die bekende. Mense se besighede van 10, 20, 30 jaar wat miskien besig is om te sneuwel en hulle het al hulle tyd en hulle energie daaraan gesit. Familietyd is daar nie meer nie. Want ons mag nie by mekaar kuier nie. Oumas en oupas wil so graag net hulle kinders en hulle kleinkinders wil sien. Iemand wat 80, 90 jaar oud is, wat by die hekkie staan en vir hulle kind kyk en het is net 1 meter en 1 hol weg, so naby maar toch so ver, want ek kan nie 'n drukkie gee nie, want die risiko is net te groot. En het voel of alles wat ons ken, of het besig is om te verdwyn. Vir party mense wat nou met die rekenaars werk sal, voel het dalk asof ons net Ctrl A wil druk en delete. En 2020 wil uitvee. Ouers weet byvoorbeeld nie meer, ons weet nie meer wat ons moet doen nie, ons weet nie wat is die regte besluite nie. Ewe skielik moet ons besluite neem, maar ons weet nie of dit die regte is nie, waarop ons geen antwoorde het nie. Doen ek die regte ding, doen ek nie die regte ding nie, wat gaan die beste wees vir my kind, en dan raak ek bang.
Ek weet nie of jy die gevoel ken nie, maar hy kom sit so in jou maag. En dan kruip hy so op boontoe en later kom sit hy hier in jou bors, in jou keel. Hy kom sit hier in jou mond. Daar die bang, daar die angst. Partij van ons sal sê, weet jy wat, ons het 'n slegte handkaarte gekry vir 2020. En hoe meer ek fokus op dit wat ek besig is om te verloor, hoe meer ek fokus op hierdie slegte handkaarte wat ek gekry het, hoe erger raak die bang, hoe erger raak die onsekerheid. Maar hoe gaan ons reageer teenoor die res van hierdie jaar? Hoe gaan ons reageer teenoor 2020? Wat gaan ons maak met dit wat ons oor het? En vanoggend wil ek jou uitnooi om saam met my te gaan kyk in Matteus 25 vanaf vers 14 tot vers 30, sodat ons ook by God kan hoor wat het ons oor vir 2020. Dalk het ons nie alles verloor nie. Waarmee sit ons in ons hande in hierdie eienaardige jaar? Maar ook mag Matteus 25 vir jou sê wat gebeur as my bang my so oorweldig dat ek perspektief verloor. So kom ons gaan kyk daar in Matteus 25 daar vanaf vers 14. Verder gaan dit soos met 'n man wat op reis wou gaan. Hy het sy slawe bymekaar geroep en sy besittings aan hulle toevertrou. Vir een het hy 5 goue muntstukke gegee, vir 'n ander 2 en vir 'n derde 1. Hy het aan elkeen volgens sy bekwaamheid gegee en toe op reis gegaan. En dan hoor ons, as ons verder lees, dan hoor ons dat die een wat 5 gehad het, het 10 gemaak. Die een wat 2 gehad het, het dit verdubbel. Maar die derde slaaf wat 1 gekry het, daar staan, maar die slaaf wat 1 gekry het, het 'n gat in die grond gaan grawe, vers 18, en sy eienaar se geld daarin weggesteek. En na 'n lang tyd het die eienaar van daardie slawe teruggekom en van hulle rekenskap gevra. En dan kom die een wat 5 gehad het en hy gee vir hom 10. En die tweede slaaf wat 2 gehad het vir het verdubbel het, gee ook sy muntstukke vir sy eienaar terug. En in vers 21 dan sê die eienaar vir hulle, toe sê sy eienaar vir hom, mooi so, jy is 'n goeie en 'n getroue slaaf. Oor min was jy getrou, oor baie sal ek jou aanstel. Kom in en deel in my vreugde. Maar dan vers 24, wat het die derde slaaf, wat antwoord hy oor hoekom het hy hierdie een muntstuk gaan begrawe? Toe kom die een wat 1 goue muntstuk ontvang het en sê, meneer, ek ken u en weet dat u 'n harde man is, wat oes waar u nie gesaai het nie en pluk waar u nie geplant het nie. Omdat ek bang was, het ek die muntstuk in die grond gaan begrawe. Hier het u geld terug. En dan hoor ons, as ons verder lees, dat die eienaar van hom sê, maar hy was 'n slegte en hy was 'n lui slaaf gewees. Maar hoekom het hy hierdie muntstuk gaan begrawe? Hy sê daar, ek was bang. Ek was bang, ek was onseker. En nadat ek en jy vanoggend na God se woord geluister het, dan hoor ons eintlik hierdie wonderlike uitnodiging vir elkeen van ons om nie moed op te gee met 2020 nie. Ons hoor in hierdie teks, in hierdie woord van God, hoe God ons wil help oor hoe ons moet reageer teenoor die res van hierdie jaar. En ja, ons gaan bang wees met tye. Ons is mens. Maar as ons so na God se woord gaan kyk en daarna gaan luister, dan sien ons, daar's groot gelowige figure wat ook maar soos ek en jy in hierdie nuwe, onbekende, moeilike situasies wat bang is. As ons gaan kyk vir Abraham, in Genesis 12 vers 10. Abraham, die groot gelowige figuur, was bang. Daar staan, daar was 'n hongersnood in die land, 'n baie swaar hongersnood, en Abraham het na Egipte toe getrek om daar 'n heenkome te vind. Toe hy op die punt staan om Egipte binne te gaan, sê hy vir sy vrou Sarai, ek weet jy is 'n mooi vrou. Wanneer die Egiptenaars jou sien, sal hulle sê, dis sy vrou, en hulle sal my dood maak, maar vir jou sal hulle laat bly lewe. Sê toch maar, jy is my suster, dat het met my goed kan gaan oor jou, en my lewe deur jou toedoen gespaar word. Ons hoor dat hierdie groot gelowige figuur, Abraham, was maar ook soos ek en jy bang. Gaan kyk verder in Jesaja 7 vers 3 en 4, dan is Agas is bang, en Jesaja moet vir Agas gaan sê, bedaar, bly kalm, moenie bang wees nie. Moet jou nie ontstel oor hierdie 2 stukke brandhout nie. Hulle rook net, moenie bang wees nie. Dan moet Jesaja dit vir Agas gaan sê. Onthou, ek en jy is nie op autopilot nie, ons is nie robotte nie. Maar die vraag is, wat maak ons met die bang? Want soms maak ons die bobbejane agter die berg so groot en ons gee hulle so baie kos, dat hierdie vrese in ons kop groter word as God.
En is dan wat ek en jy soos hierdie slaaf in Matteus 25, wat ons perspektief verloor. Wat die bang, wat die vrees in my so verlam. En ja, dalk voel dit vir jou, dalk voel dit vir ons en ons beleef dat ons as gevolg van hierdie virus 'n klomp goed verloor het. Ons beheer, ons sekuriteit, ons gesondheid, ons dood eenvoudig ons routine, ons toekomsplanne. Maar Matteus 25 wil ons as gemeenskap van gelowiges vanoggend uitnooi om sommer net stil te word. En dat die Heilige Gees vir ons kom wys, wat het ons wel nog oor in hierdie jaar? In hierdie vreemde 2020. Watter minstukke het God vir my en jou mee geseën? En mag die Heilige Gees ook in hierdie week wat kom, mag hy ook vir jou wys dat jy het nog steeds meer as wat jy dalk verloor het. Julle ken daardie gevoel as jy jou hand so in jou baadjie se sak indruk of in jou broeksak in iets wat jy lanklaas aangehaat het of het was in die was gewees en as jy jou hand so in jou baadjie se sak indruk dan ontdek jy 'n muntstuk, hè? Maak nie saak hoeveel dit is nie of dit 'n muntstuk of 'n noot is, maar dis iets waarvan jy lankal vergeet het. Maar hoorie, ek sê vir jou, jy is kinderlik opgewonde oor hierdie muntstuk of hierdie noot wat jy in jou broekstak ontdek het, waarvan jy lankal vergeet het. Dit voel vir my, dis asof Matteus 25 vir my en jou wil uitnooi om weer daardie kosbare muntstukke te ontdek. Dalk het ons daarvan vergeet, dalk het ons dit begrawe soos die derde slaaf, maar druk jou, metafories gesproke, druk jou hand in jou sak, in jou broeksak en laat die Heilige Gees jou help om hierdie muntstukke net weer, vooral in hierdie jaar, te ontdek. En hierdie muntstukke is kosbaar. Hierdie muntstukke wat ons moet ontdek, ja, hier is dalk 'n paar twee rande wat ek nou ontdek het, maar hierdie muntstukke wat God van praat is baie meer werd. God is jou Vader. Hy het jou op jou naam geroep. Hy sê, jy is myne. Hy sê, hy het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Die ewigheid is 'n muntstuk. Dat God my Vader is, is 'n muntstuk en God is liefde. En God is volmaakte liefde en hy seën vir my met 'n muntstuk van volmaakte liefde. 1 Johannes 4 vers 18 sê hy, volmaakte liefde verdryf vrees. 1 Korintiërs 12 staan daar, ons almal word geseën met gawes. Ons almal word geseën met die muntstukke wat God vir ons gee. En die grootste hiervan is die liefde. Geloof, hoop en liefde en die grootste hiervan bly die liefde. Mag die Heilige Gees vir my en jou help om in hierdie jaar opnuut die waarde en die kosbaarheid van hierdie muntstukke te ontdek, juis in 2020. Want die virus kan absoluut niks doen aan my God nie, hy kan niks doen aan my verlossing nie, hy kan niks doen aan my ewigheid saam met God nie, niks aan die liefde nie. Maar mag ons hierdie muntstukke ons eie maak, want dan gebeur het toch, laat die bang minder word, die vrees kleiner en God groter, want realisties gesproke, en dis die waarheid, God is groter. En ons kan nie soos die slaaf reageer, die derde slaaf, ons kan nie soos daai slaaf reageer teenoor 2020 nie. Ons kan nie, juis nie hierdie jaar, hierdie muntstukke van gawes, liefde, ons verlossing, saam met 2020 gaan begrawe nie. Ons kan nie 2020 wil begrawe uitvee of sê, ek gaan hiberneer en iemand moet my wakker maak as dit beter gaan nie. Want dan maak ons vrese, ons bang, maak dat ons kosbare geleenthede mis. Dit maak dat ek en jy ophou leef. Gaan kyk na die 12 spioene wat uitgestuur is om Kanaan te verken. Toe hulle terugkom en rapporteer aan Moses, toe sê hulle vir Moses, daar's nie 'n manier nie. Ons is bang. Hulle sê, hierdie mense is groter, hulle is sterker as ons. En wat gebeur? Hulle mis die goue geleentheid om op daardie stadium in die beloofde land in te gaan. Gaan kyk wat doen Moses se ma in Eksodus 2. Sy sit haar seun, sy sit haar kind, in 'n busy mandjie tussen riete in die Nyl. Julle, ek dink sy moes bang gewees het, ontsettend bang. Dit voel vir my hierdie arme vrou was tussen die duiwel en die diepblou see. Want hou sy vir Moses by die huis, dan gaan hy definitief dood. Sit sy hom in 'n busy mandjie, het sy geen idee wat met hom gaan gebeur nie. Hoeveel ouers het nie al hierdie week gesê, ek weet nie meer nie. Soos ons nou gesê het, ek weet nie wat die regte besluit is nie, ek weet nie wat die verkeerde besluit is nie. Twee ouers het hierdie week vir my vertel, Sorina, ek bid net dat die Here ons kinders beskerm, want kan jy dink as ons kinders alleen hospitaal toe moet gaan? Julle, ek kan dit nie eens indink nie. Ek en my kinders sal blou moord skree, want hoe laat gaan jy?
geliefdes wat siek raak, ernstig siek raak, om by die huis te bly is daar risiko's, om te laat gaan is daar risiko's, wanneer sien ons mekaar weer? Beheer, het is asof ons in hierdie tyd, vooral in hierdie onzekere tyd, aan dit wat ons ken wil vasthou. Dit voel of ons beheer het, maar ons het ook toch nie. En die vasthou bring vrees, maar om te laat gaan, is net so moeilik. Maar Moses' ma moes gegloe het, dit gaan uitwerk, soos God wil. Sy moes gegloe het, God is groter as die dood by die huis, God is groter as die onbekende waters van die Nyl. En hier laat gaan sy, haar kostbaarste besitting, haar seun, haar kind. Dit moes wel gevoel het, asof sy alles verloor, maar sy moes geweet het. God is haar God. En sy het nog nie alles verloor nie. En as Moses se ma nie daar die busy mankie laat gaan het nie, dan sou die goue geleentheid vir Moses om in die paleis groot te word, om beide kulture te leer ken, om Israeliete later uit Egypte te lei met Godse genade, waar die geleentheid sou verbygegaan het, as sy te bang was om daardie dag die busy mankie te laat gaan. Moses self is later bang, as hy moet terug aan Egypte toe, in Exodus 3, dan sê God vir my moet terug gaan, en sê, Here, ek kan nie terug gaan nie, hy het 101 verskonings, want hy is bang, en dan sê God vir hom, ek is die God van Abraham, Isaac en Jacob, ek is jou God, ek gaan by jou wees, moet nie bang wees nie. Mag ek en jy ook soos Moses se ma, Moses self, soos Jesus, wat bang was voor hy gekruisig is, wat gesê het, hy is doodsbenoud en angstig. Mag ons opnuut ons hand in ons broeksak steek en ontdek die kostbare muntstuk. Ja, ons gaan bang wees, maar wat maak ons daarmee? Die kostbare muntstuk van God, wat sê, ek is jou God. Ek sal by jou wees, moenie bang wees nie. Ek is by jou, sodat ons die geleenthede om tot seën te wees, dat ons het nie misloop nie, dat ons het nie begrawe nie. Geleenthede vir geloof, hoop, liefde nie by ons verbygaan nie. Want as ons bang groter word as God, dan mis ons hierdie geleenthede. Maar geliefdes, as God vir my is, wie kan dan teen my wees? Wat is dit wat van 2020, wat jy in jou busy mindkie moet gaan sit, moet gee, moet laat gaan, so moeilik soos wat het is. En ek wil sê, Here, ons is bang, Here, ons is ontsettend bang. Maar Here, ons sit ons bang in die busy mindkie en ons laat gaan dit. En ons gee dit in die hande. En mag jy ontdek saam met God, dat jy nog steeds meer het as wat jy dalk verloor het. Mag die Heilige Gees vir jou perspektief gee oor 2020. Ja, dis dalk 'n slegte jaar. Dalk sal ons wil begrawe en hiberneer, maar is dit God se roeping vir ons? Sy roeping vir ons is dat ons juis in 2020 hierdie kostbare muntstukke gebruik, nie begrawe nie, sodat ons die geloof, die hoop, die liefde gaan belê juis daar waar mense op moedverloorse vlakte sit. Ons kan nie stop om te leef en wag vir 'n nuwe kalenderjaar nie. 2020 is 'n geleentheid om opnuut ons lewe te gee aan God en sy koninkryk. God is groter as die vrese in ons kop. Hy is die God van Abraham, Isaac en Jacob en hy is ook jou God. Kom ons bid saam. Ons Vader wat woon in die hemel, geheilig sy u naam, laat u ryk kom, u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons dagse brood, en vergeef ons al ons skulde, net soos ons vergewe, die wat teen ons sondig. Laat kom ons nie in die versoeking, maar verlos ons van die bose, van u is die ryk, en die sterkte en die ere, vir ewig en ewig. Amen. Gemeenskap van gelowiges, God seën jou met sy belofte in Jesaja. Moenie bang wees nie, ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie, ek is jou God. Ek versterk jou. En mag ons dit ons eie maak. Amen. Hy wat in die skadu van die Allerhoogste sit,
in die geheime plek sal vir God kan sê, U is my bergvesting, my toevlug op wie ek vertrou. Want U, U sal my kom haal by die diepste donker plekke waar ek omring word deur die doodsgevaar. Ja, U vlerke van my toe onder die troue vleels vind ek my skuiling. Vere is my skuld, my bevrijding. Ek sal nie bang wees nie vir die onheil in die nacht of verwoesting in die dag. Ek sal nie bang wees nie, val 1000 aan my side.